Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Onthou jy die gedeelte in die Bybel waar Jesus die verlamde man genees het in Kapernaum? Markus 2 vers 4 sê: En toe hulle vanweë die skare nie naby hom kon kom nie, maak hulle die dak oop waar hy was. En nadat hulle dit oopgebreek het, het hulle die bed waar die verlamde op lê laat afsak. Die woord sê dit was onmoontlik om deur die skare by Jesus uit te kom. Maar met God is daar altyd 'n weg. En hierdie man het geweier om moed op te gee totdat hulle die weg gevind het. Het jy al ooit 'n situasie in die gesig gestaar en vir jouself gesê daar's nie 'n manier nie? Daar is nie 'n manier waarop ek die druk by die werk kan hanteer nie. Daar is nie 'n manier waarop ek my rekeninge aan die einde van die maand kan betaal nie. Daar is nie 'n manier waarop ek my huwelik kan red nie. Dis egter belangrik dat jy vandag sal besef dat daar altyd 'n manier is. Dit mag dalk nie maklik of gerieflik wees nie. En die uitweg mag dalk nie so vinnig kom soos wat jy gehoop het nie. Maar as jy eenvoudig weier om op te gee, sal jy 'n manier vind. Soms mag dit dalk voel asof jy vir 'n ewigheid wag. Maar op die regte tyd sal God dinge vir jou moontlik maak. Jy besef dalk nie vandag hoe naby jy aan jou deurbraak is nie. Maar wat jy ook al doen, moenie moed opgee voordat jy 'n deurbraak sien nie. Moenie ophou hoop en glo nie. Sê vir jouself, ek sal nooit moed opgee nie. Nooit weer sal ek sê daar is nie 'n manier nie. Is jy in 'n situasie waar jy geen uitweg sien nie? Dink weer. God se weë is nie ons weë nie. Maar sy weg is altyd die beste. Hou aan om hom te vertrou en hy sal jou die weg na jou deurbraak wys. Here, maak asseblief my oë oop vir die manier waarop U in my situasie werk. Gee my die krag wat ek nodig het om aan te hou. Maak nie saak wat nie. Dankie dat U 'n weg maak waar dit lyk asof daar geen weg is nie. En dat U namens my werk. In Jesus naam bid ek dit. Amen.